Goeiemôre julle. Ek het gisteraand op die bank gelê en La Dolce Villa gekyk en aan die slaap geraak. So hier's niks vanoggend op my bedside table nie. Ek sal moet opstaan. Ek het so kopseer. Ek het nou weer baie soet goed gedrink gisteraand. Geëet, maar kyk gou hoe cute is dit. Die oulikste ou kameraitjie. Die vrou het nogals baie aandag en detail gegee, ek hou daarvan. Nou ja, toe, moet ek nou eers terugkom in my kamer. Ek het glad hier geslaap nie. Jessie, ek voel nou weer, ek het nou weer te veel soet goed geëet gisteraand. Ek gaan nou eers weer moet dink. Wat se mengsel kan ek vanoggend aanmaak? Oh, ek voel sommer weer verkoue. Wat gaan ek vanoggend aanmaak? Ek gaan maar weer vir ou Frankie vat. My breinbed net lekker oopmaak. Ja, ek voel nie lekker nie. Ek kan nou eerlik sê nê, hierdie smaak is nie eens meer vir my enige ietsie. Ek dink ek gaan 'n bietjie my kop voel so dik vanoggend. Ja, ek sal moet klaar maak. Ek weet nie of jy oregano nie. Ek gaan 'n bietjie breathe. En dan dink ek gaan vir my bietjie On Guard en Zengest nog 'n bottel water aanmaak. Moet sommer iets aanmaak vir die vlug ook. Nou of ek by die lughawe. Ek gaan lavender aan my tempel smeer. Vir die hoofpyn. En gou vir my ietsie aanmaak om te drink. Nicole het vir my lekker tips gegee oor koffie. Ek dink ek moet vir my gou lekker ontbyt maak. Dan eet ek sommer hier terwyl ek wakker is. Het is nog baie vroeg. Nog eers 4 uur nie. En kom ook lavender in die mond. O, is lekker. Ok. Laat ons pak en aantrek. En reg wees. Ek gaan actually vanoggend nie saam met Uber nie. Ek sê vir julle, die Here het my so geseën in die Parel, nê. Ek gaan vanoggend saam met Pelle. Ons gaan lekker sit en koffie drink. Is ook 'n ander, dis ook 'n carer wat ek by die oude renbaan ontmoet het. En ten spyte van my horrible experience daar die ander dag. Met die, wat noem mense dit? Die guard wat nie die Uber wil inlaat nie. Het ek en Nicole nou lekker pelle geraak. En sy en haar man en haar seentjie het gisterand so 'n bietjie gekuier. En hulle gaan my vandag lughawe toe vat. En sommer saam my koffie drink en goed, ons het gisterand so lekker gesels. En dan is ek by my Butera vriende en die liewe Mariette in Lanseria. Ek kan nie glo, ek moet vanoggend erken, vir die eerste keer in my lewe is ek opgewonde om Johannesburg toe te vlieg. Ek dink hierdie is die jaar waar die Here al die sleg vat en dit lekker maak. Dis lekker. 2025 is 'n full circle restoration year. Kom ons kyk wat Lanseria inhou. Laat weet bietjie wat maak julle vandag.